Goed, ons is nou by ons tweede video, viskositeit en hidroulika. Reg, so kom ons jump in. Goed, eerste ene waarna ons kyk is ons eksamenriglyne. Ok, viskositeit, daar is die eksamenriglyne wat jy moet weet rondom viskositeit. So, kyk daarna, gaan deur dit. Aan die einde van jou video dan kyk jy of jy alles ken. Goed, die volgende waarna ons kyk is hidroulika. Maak seker jy ken al daai goed. Druk pause op jou rekenaar en lees rustig daardeur. En aan die einde van hierdie video en jou teorie wat jy in jou handboek gedoen het, dan kyk jy of jy alles kan doen. So ook daar praat hulle meer van vloeistofdruk. Goed, Pascal se wet, baie belangrik en sovoorts. Goed, nou kyk ons na jou inligtingsblad, die gegevens op jou inligtingsblad. Nou sal jy sien, elastisiteit, viskositeit en hidroulika is onder een opskrif. Al hierdie formules is eintlik maar, hierdie is elastisiteit, daai 3. Maar die ene waarop ons gaan fokus is hierdie ene. F1 op A1 is gelyk aan F2 op A2 en dit het te doen met hidroulika. Goed, baie belangrik dat jy daai formule ken. Baie maklik, so jy kan hom uit jou kop uit ken. Goed, so kom ons kyk na die eerste vraag. Ayanna maak 2 identiese gate by punt 1 en 2 in 'n elastiese houer. In 'n plastiese houer wat met water gevul is soos in die diagram. Goed, so nou uit jou ondervinding weet jy dat as jy het al gaatjies in 'n blikkie gemaak en dan maak jy vol water en dan sien jy gaatjie 2 se water spuit baie verder uit as gaatjie 1 se water. Goed, want die druk hieronder is baie water is op hierdie gat as op daai gat. Goed, so die druk daarso is baie minder op daai gat as al die water op hierdie gaatjie. So dit is hoekom die druk op hierdie gaatjie is baie meer, die water sprei baie verder uit as die water in daai gaatjie. Goed. Kom ons kyk na ons eerste ene, 7.1.1 definieer die term druk. Druk by 'n spesifieke punt is die stiekkrag op die eenheidsoppervlakte rondom daardie punt. Jy gaan hom definitief kry nou ergens dalk in jou eksamen, so maak seker jy ken daai definisie vir druk. Goed, is die druk van die water by punt 1 groter as, kleiner as of gelyk aan die druk van die water by punt 2, verduidelik jou antwoord. Goed, so 7.1.2 is kleiner as. Goed, druk van water by punt 1 is kleiner as die druk van water by punt 2. Goed, skryf nou 'n bietjie lelik daar. Reg, so dit is kleiner as. Dis jou finale antwoord. Ons kyk hoekom is dit. Ok, dit is wat ons gesê het. Goed, druk is kleiner as by punt 2, want hy spuit nie so verder uit nie, want die druk is minder. Goed, kom ons kyk na, en dan vra hulle ook vir jou verduidelik jou antwoord, so jy het nou gesê kleiner as, so jou antwoord is die druk by 'n spesifieke punt, kleiner as, want die druk neem toe met diepte, druk neem toe met diepte, druk neem toe met diepte, en dan moet jy ook sê punt 2 is dieper as punt 2 is dieper as punt 1. Goed, 3 punte hierso vir hierdie vraagie. So jy kry puntig sê, kleiner as, druk neem toe met diepte, en punt 2 is dieper as punt 1. Dit sal vir jou 3 punte gee.
Goed, 7.1.3. Waarom word water van die gat by punt 2 verder uitgeforseer as die water van die gat by punt 1? Tel 2 punte. Dan sê jy net daarso en ons het eintlik klaar dit bespreek. Goed, so die antwoord is die druk van die water by punt 2 is hoër as die druk van die water by punt 1. En ons kyk na die volgende ene. Aandele motorwerktuigkundige moet 1200 kg motor op hidroliese yster oplig, sodat sy onder die motor kan werk. Die oppervlakte van die insetseier is 10 vierkante centimeter en die uitsetseier het 'n oppervlakte van 600 vierkante centimeter. Goed, so jy moet nou onthou dat ons nou moet herlei na vierkante meter toe. Goed, onthou dan in 1 meter het ek 100 centimeter. Maar in 1 vierkante meter het ek 100 centimeter maal met 100 centimeter. En dit gee vir my 10.000 vierkante centimeter. So ek moet hierdie 10 centimeter met 10.000 deel. En daai ene ook met 10.000 deel. Om vierkante meter te kry. Goed, so die eerste ene sê vir jou stel Pascal se wet. Goed, Pascal se wet lei dat in 'n kontinue vloeistof in ewewig word die druk wat by enige punt toegepas word eweredig na die ander dele van die vloeistof versprei. Maak seker jy ken hierdie definisie, jy gaan hom definitief ten minste nog 2 keer kry voordat jy eindeksamen skryf, of selfs in die eindeksamen ook. Goed, berekeningkrag wat op die insetseier uitgeoefen word. F1, F2, A1 en A2. Goed, so F1, hulle sê, jy moet 'n krag van 1200 oplig, so en dit is by F2, en onthou dis 'n krag. Wat doen jy as jy massa het? Jy maal dit met 9,8 om vir jou krag te gee. So 1200 maal met 9,8. Dit gee vir jou 11.760 Newton. Hulle soek die insetkrag. Goed, so A1 gee hulle vir jou 10 vierkante centimeter, wat jy deur 1000 deel. En dit gee vir jou, onthou 0, die komma skuif 4 plekke, want 10.000 het 4 nulle. Dit gee vir jou 0,001 vierkante meter. En dan A2 is 600 vierkante centimeter. Nou, ek moet met nog 'n 0 daar sit vir 10.000, gedeel deur 10.000, dit gee vir my 0,06 vierkante meter. So dan vervang jy net in jou formule in, F1 op A1 is gelyk aan F2 op A2. Goed, so F1, dit is wat ek wil hê. A1 is 0,001. F2 is 11.760 gedeel deur 0,06. Nou het ek oor kruismenigvuldiging 0,06 F1 is gelyk aan 11.760 maal met 0,001. So ek deel wat voor aan die F1 staan, want ek soek my insetkrag se waarde. So ek deel daar met 0,06. Goed, so 11.760 maal met 0,001 gedeel deur 0,06 gee vir jou 196 Newton. Goed, so hierdie vraag tel 4 punte.
Jy kry 'n punt vir jou formule, as jy hierdie kant reg in vervang het, daai kant reg in vervang het, en vir jou antwoord. En onthou, Newton is baie belangrik, los jou eenheid uit, is dit negatiewe merk, dan verloor jy 'n punt. Geef jou 4 punte in totaal. En ons kyk na die volgende vraag. Definieer die term viskositeit. Goed, kom ons kyk gou na viskositeit. Viskositeit is die eienskap van 'n vloeistof om die relatiewe beweging tussen twee aangrensende lae teen te werk. Nou, soos 'n spelfout. Goed, so viskositeit is die eienskap van die vloeistof om die relatiewe beweging tussen die twee aangrensende lae teen te staan. 2 punte, maklik. Maak seker jy ken, nou, jy is nie vir ons dan kruis te wees nie. Maak seker jy ken hierdie definisie, is 2 maklike punte in die eksamen, jy gaan hom ten minste weer 2 keer kry. So maak seker jy ken hom. Goed, kom ons kyk na ons vraag nou, die sommetjie wat jy gaan doen. Die diagram hieronder toon 'n hidroliese vloer domkrag wat gebruik word om 'n motor in 'n motorwerkswinkel op te lig. Die oppervlaktes van die insetseier en die uitsetseier is onderskeidelik 5,1 x 10 tot die mag -4 vierkante meter en 6,5 x 10 tot die mag -3 vierkante meter. So hierdie is A1 en hierdie is A2 se waarde. Goed, so jy hoef dit nie te gaan herlei nie. Dis klaar in vierkante meter. Bereken die krag wat nodig is om die kant van die motor op te lig as die domkrag 'n gewig van 450 Newton by daardie punt ervaar. Goed, so wat moet jy eintlik uitwerk? 450 Newton, dit is jou insetkrag. Reg, so dit is F1. Reg, bereken die krag wat nodig is om die kant van die motor op te lig. So hierdie is F2. Goed, so kom ons kyk. F1, A1, F2, A2. Goed, F1 het ons gesê is 400 en nee, dit is F, hulle wil weet, die motor, bereken die krag wat nodig is om die kant van die motor op te lig as die domkrag 450 Newton by daai punt ervaar word, wat nodig is om die kant van die motor op te lig. So F2 is wat ons wil hê. F1 is 450 Newton. Goed, A1 het hulle vir ons gesê is die oppervlakte van die insetseier 5,1 x 10 tot die mag -4. En A2 is 6,5 x 10 tot die mag -3 vierkante meter en vierkante meter. Bereken die krag wat nodig is om die kant van die motor op te lig as die domkrag 'n gewig van 450 Newton by daai punt ervaar. Bereken die krag wat nodig is om die kant van die motor op te lig. Goed, so ons almal stem saam dat jy F2 moet uitwerk. Goed, as die domkraggewig van 450 Newton by daai punt ervaar. So met ander woorde, die domkrag, met ander woorde, om die motor op te lig is 450 Newton. Dit is wat die motor weeg. 450 Newton klink nou vir my bietjie min, want 450 gedeeld deur 9.8. 450 gedeeld deur 9.8 gee vir my maar 45,9 kg. En jy kry nie 'n motor wat 49 kg weeg nie. So ek reken hulle wil bereken wat is F1, wat jou insetkrag gaan wees. F2 wat jou uitsetkrag gaan wees, om die motor op te lig
rekeningkrag wat nodig is om die motor op te lig. So F1 is 450 is tog reg. Hulle wil bereken wat is F2. Goed. Watter krag moet jy nou optel aan die ander kant? Soos F1 op A1 is gelyk aan F2 op A2. F1 is 450 gedeel deur 5,1 maal 10 tot die mag minus 4 is gelyk aan F2 op 6,5 maal 10 tot die mag minus 3. Reg, so jy pas weer oor kruismenigvuldiging toe. So jy het 450 maal met 6,5 maal 10 tot die mag minus 3 is gelyk aan F2 maal met 5,1 maal 10 tot die mag minus 4 gedeel deur 5,1 maal 10 tot die mag minus 4 gedeel deur 5,1 maal 10 tot die mag minus 4. Goed, so F2 is dan gelyk aan. So dit gou in jou sakrekenaar. 450 maal met 6,5 maal met 10 tot die mag minus 3 en dan kry jy antwoord en dan sê jy deel deur 5,1 maal 10 tot die mag minus 4. So as jy dit nou in jou sakrekenaar ingesit het, dan kry jy 'n antwoord van 5735,3 Newton. Dit maak sin. En as jy wil weet hoeveel het die kar geweeg wat nou hierdie domkrag moes opgetel het, dan deel jy dit net deur 9,8. Dit gee vir jou 585,2 kg en dit is 'n baie wesenlike antwoord. Dit is wat min of meer 'n bakkie weeg. En selfs 'n sedan. So dit maak sin. So ons metode wat ons hier nie oor seker was nie, F1 en F2, dit was op die einde van die dag het ons toe nou reg besluit. Want onthou, jou F2 moet jou groter krag wees, moet jou groter gewig wees wat opgetel word. Hier is jou klein seier in deursnee klein krag en jy het 'n groter deursnee op die seier A2 met 'n groter krag wat opgetel moet word. Goed, kom ons kyk na die volgende ene. Okay, hidroliese stelsel word in die diagram hieronder getoon. Seier A en seier B het 'n deursnee onderskeidelik van 30 mm en 50 mm, die insetkrag van F1. So dit is met ander woorde hierdie ene. F1 is gelyk aan 9 kN. So 9 kN, kilo weet jy nou al teen hierdie tyd, kilo beteken is 1000. So F1 is gelyk aan 9000 Newton. Gebruik jy gegewe spesifikasies en bereken die oppervlakte van seier A. Goed, die oppervlakte van seier A. So jy wil weet wat is die oppervlakte. So hulle wil weet wat is die area. Reg, so hierso het ons 'n deursnee van 30 mm, daar's 'n deursnee van 50 mm. Kom ek gee jou 'n kans om te kyk of jy gou-gou hierdie sommetjie by jouself kan doen voordat ons hom merk. Goed, so kom ons kyk, wat is die area van 'n silinder? Nou, die area is eintlik maar 'n sirkel, en dit is maar 'n formule wat jy moet leer. Goed, so die area is gelyk aan 2 pi r. En moenie die kwadraat vergeet nie, ekskuus, pi r kwadraat, nie 2 pi r nie, pi r kwadraat. Dis die oppervlakte van 'n sirkel. Goed, so die oppervlakte van 'n sirkel is pi r kwadraat. Goed, so ek het 3,14. Goed, dit is 3,14, of jy kan ook 22/7 gebruik. Wat is die radius daar? Onthou nou die radius hier is 30 mm. Goed, die helfte van dit is 15.
en jy moet hom deur 1000 deel. Kwadraat. Want daar is in 1 meter, is daar 1000 millimeter. Goed, so as jy nou daai uitwerk, 15 gedeel deur 1000 kwadraat, maal met 3,14 of 22 gedeel deur 7, dan sal jy antwoord kry van 7,06 maal 10 tot die mag minus 4 vierkante meter. Goed, baie straightforward sommetjie. Hy tel 3 punte, so jy kry 'n punt vir die formule as jy reg invervang vir jou antwoord. En as jy nou hierso die eenheid uitlos, dan verloor jy punt daar. 3 maklike punte. Goed, vraag 9, viskositeit. Werk eers deur vraag 9, voordat jy ommerk om te kyk, hoe goed het jy nou hierdie 3 vrae beantwoord. Goed, hierdie vraag gaan oor viskositeit. Nou, hier is 'n oliekan wat voor jou staan, 20W50, en jy weet dat hierdie petrol, of ons hierdie olie ingooi gewoonlik in 'n petrol engine. 9.1, verskaf 'n volledige definisie vir viskositeit. Dis nou die tweede keer wat ons hom het, so maak seker jy ken hom. Goed, volgende vraag. Watter verband bestaan tussen die viskositeit van 'n vloeistof en die verhoging in temperatuur? Nou, jy gaan hierdie vraag ten minste nog 2 keer kry, tot en met die eindeksamen. Viskositeit van 'n vloeistof neem af, wanneer die temperatuur toeneem, en hoe hoër die temperatuur, dit veroorsaak dat die intermolekulêre kragte verswak, en die deeltjies makliker oor mekaar gly. Goed, so met ander woorde, hoe warmer dit word, hoe meer vloeibaar raak die olie. Goed, gebruik die etiket op die oliekan en verduidelik wat die SAE-waarde van hierdie olie beteken. Goed, iets wat hulle nie vir jou sê nie, is waarvoor staan SAE. Dit kan hulle ook vir jou vra. Goed, maar kom ons kyk eers na die 20. Die 20W50 of 20W50. 20 wat voor die W staan, dui op die viskositeitsgradering by 100 grade. Die W staan vir winter en die 50 dui die viskositeitsgradering by 100 grade Celsius. Soos voor die W sit by 0 en na die W sit by 100. 20W50. Goed. En dan SAE kan hulle ook vir jou vra, waarvoor staan SAE? Dit staan vir South African Engineers. Dit is waarvoor SAE staan. Dit baie maklike vraag, 7 punte, en dit is basies wat jy elke keer gevra gaan word, of iets van hierdie gaan jy elke keer in die volgende vraag oor viskositeit gevra word. Goed, so hierso het ek 240 Newton hierso, by F1 en A is 0,06 vierkante meter. 10.1 soek hulle die druk. Nou teen hierdie tyd ken jy nou die formule vir druk. Druk is gelyk aan krag gedeel deur jou oppervlakte. Krag gedeel deur jou oppervlakte. Lyk my is nie lekker lus om saam te werk vandag nie. Goed, en onthou nou, jy het 'n driehoek wat jy geleer het. Druk is gelyk aan krag gedeel deur oppervlakte. Dit is waar hierdie formule vandaan kom. Goed, so jou druk is 240 Newton, jou oppervlak is 0,06 en 240 gedeel deur 0,06 is 4000 Pascal. Ok, baie maklik. Hierin tel vir jou 3 punte. Punt vir jou formule, punt vir invervanging, punt vir jou antwoord, en onthou, jou eenheid is baie belangrik, anders te verloor jy 'n punt daar. Goed, 10.2. Indien die area A2 gelyk is aan 0,3 vierkante meter, A2 is gelyk aan 0,3 vierkante meter, bereken die uitsetkrag. So hulle soek F2. Goed, so F1
op A1 is gelyk aan F2 op A2. Goed, so F1 was gewees 240. Die oppervlak op A1 is 0,06. F2 wil ek hê en A2 is 0,3. Dit is in vierkante meters, so jy hoef nie te herlei nie. Ek pas oor kruismenigvuldiging toe. So ek het hier so 240 maal met 0,3 is gelyk aan 0,06 maal met F2. Ek deel hier met 0,06 en ek deel daar met 0,06. So met ander woorde, dis my krag F2 is gelyk aan 240 maal met 0,3 en dan daai antwoord deel ek deur 0,06 en dit gee my dan 'n antwoord van 1200 Newton. Goed, so hierdie vraag tel vir jou 3 punte, weer eens formule vir jou, punt vir jou formule, punt vir invervanging, punt vir jou finale antwoord. 3 punte. Goed, baie maklik. Reg, 10.3, bereken die meganiese voordeel van die stelsel. OK. So my meganiese voordeel is gelyk aan my krag F2 gedeel deur my krag F1. Goed, en dit was gewees 1200 gedeel deur 240. En as jy dit met mekaar deel, dan kry jy 5. Goed, so altyd jou tweede krag gedeel deur jou eerste krag of jou tweede oppervlakte gedeel deur jou eerste oppervlakte. As jy nou A2 en A1 daarin sit, A2 gedeel deur A1 en dan het jy nou 0,3 gedeel deur 0,06, dit gaan ook vir jou 5 gee. Maar ek hou meer om hierdie ene te gebruik. My tweede krag deel deur my eerste krag, want meganiese voordeel as jy vergelyk, as jy teruggaan na hefbome toe in graad 10, dan is dit kragte wat jy bereken het vir jou, of jou meganiese voordeel bereken deur jou kragte te gebruik. Hierdie ene is ook, hierdie ene tel vir jou ook 3 punte, maar 4 punte, lyk dit vir my. Goed, so weer eens vir jou formule, 'n punt in vervanging en dan vir jou finale antwoord. En hulle kan vir jou 'n punt gee as jy nou gesê het 1200 gedeel deur 240. As jy dit nou omgeruil het, sal jy nou 'n punt verloor het daar. Goed, so hierdie som sal vir jou tot en met tussen 3 en 4 punte tel. Goed, 5.3. Pause die video eers, dan kyk jy eers of jy hom kan regkry, dan kyk jy hoeveel uit 3, 6, 9, 11 jy kan kry vir hierdie vraag. Goed, kom ons kyk na hierdie vraag. Hidroliese stelsel word gebruik om 'n swaar voorwerp in 'n werkswinkel op te lig. Seier B, wat hierso is, lig 'n gewig van 6000 Newton op. Die areas van die seier A en B is 2,2 maal 10 tot die mag -2 vierkante meter. OK, so hierdie ene, area 1 is gelyk aan 2,2 maal 10 tot die mag -2 vierkante meter. En seier B wat eintlik nou maar A2 is, met 'n oppervlakte van 4,6 maal 10 tot die mag -3 vierkante meter. Baie belangrik om te sien, dit is al klaar in vierkante meter, so jy hoef geen niks te herlei nie, want dit is al klaar in vierkante meter. Bereken die krag wat op seier A aangewend word. Goed, so nou kan jy jou vergelyking gebruik. Ons kyk hierop. So is F1 op A1 is gelyk aan lyk my die lockdown affekteer die bord ook. Hy is ook nie eintlik lus vir werk nie. F2 op A2. En hy is definitief nie lus nie.
Kyk of hy nou rigting kry. Goed, so bereken die krag wat op seier A aangewend word. So jy soek F1. Dis wat jy soek. Goed, so nou het jy hom nou klaar invervang hierso. Seier A 2,2 maal 10 tot die mag minus 2, F2 by seier B lig hy 'n gewig op van 6000 Newton en hy het 'n oppervlak by A2 by seier B wat A2 is 4,6 maal 10 tot die mag minus 3. Nou weer eens pas jy oor kruisvermenigvuldiging toe. Goed, so jy het hierso 4,6 maal 10 tot die mag minus 3. Hakkies in jou sakrekenaar is baie belangrik. In hierdie geval is gelyk aan 6000 maal met 2,2 maal 10 tot die mag minus 2. So jy deel hierdie kant met 4,6 maal 10 tot die mag minus 3 en jy deel aan daai kant ook met 4,6 maal 10 tot die mag minus 3. Goed, so dan op die ou ende kry jy 6000 maal met 2,2 maal 10 tot die mag minus 2. Kry maal eers daar kry 'n antwoord en dan deel jy dit hakkie 4,6 maal 10 tot die mag minus 3 sluit die hakkie. En dan kry jy 'n antwoord van 28.695,65 Newton. Goed, en as jy nou wil grand wees, dan kan jy sê 2,87 maal 10 tot die mag 3 Newton. Goed, so jy het 28.695,65 Newton. Onthou ons werk altyd na 2 desimale plekke en so dit sal beter wees om hom dan nou net te skryf as 28,69 word 7, 28,7 maal 10 tot die mag 3 Newton. Hierdie vraag tel 3 punte, soos 'n punt daar vir die antwoord, punt vir die formule en as jy reg invervang het, 3 punte. Goed, volgende vraag. Bereken die druk van die hidroliese stelsel. Nou druk is gelyk aan krag gedeel deur area. Goed, so met ander woorde as ek sê wat is my druk? Hierdie bord maak my moeg. Hierdie pen wil nie vandag saamwerk nie. Goed, bereken die druk van hierdie hidroliese stelsel. Reg, so maak nie saak of ek A of B se waardes gebruik nie, ek gaan op dieselfde uitwerk, want onthou, hy moet Pascal se wet regverdig, so die druk word evenredig versprei deur al twee die seiers. Okay, so ek gaan die eerste ene gebruik, so die druk van A is gelyk aan die krag van A gedeel deur die area van A. Die druk van A het ons uitgewerk 28.695,65 en gedeel deur die area daar was 2,2 maal 10 tot die mag minus 2. Goed, en as jy net uitwerk, want jou kommas is baie belangrik. Jou hakkies is baie belangrik. Daai boonsgetal gedeel deur hierdie ene in hakkies en dit gee vir jou dan 'n antwoord van 1.304.347,73 Pascal. Goed, en dan raai ek jou aan, doen dieselfde met B. Kyk of jy dieselfde antwoord by B kry, want dit is gewoonlik jou toets.
As jy nie dieselfde antwoord by B kry nie, dan weet jy het ergens 'n fout gemaak. Goed, so ek raai jou aan, doen dieselfde, vervang in by B se waarde, so jy gaan nou sê, druk van B is gelyk aan my krag by B gedeel deur my area van B. En jy is ook veronderstel om daar antwoord te kry van 1.304.347,73 Pascal. Iets baie naby aan daai getal, of presies daai getal. Al wat sal verskil dalk is die kommas, afhangende van hoe jy afgerond het. Maar hy is eintlik veronderstel om presies op daai antwoord uit te werk. So, doen dit gerus en kyk of jy dieselfde antwoord kry. Goed. Reg, so toets gou daai antwoord, kyk of jy op dieselfde uitkom. Kom ons kyk dan na die volgende ene. 5.3.3. Indien die afstand tussen sy A en sy B vergroot word, hoe sal dit die antwoord in die vorige vraag beïnvloed? Verhoog, verlaag of bly dieselfde? Ons het nou net gesê, dit sal bly dieselfde. Reg, en as hulle nou vra, hoekom sê jy so, dan is dit as gevolg van Pascal se wet. Goed. Want druk in 'n geslote vloeistof is dieselfde reg deur die vloeistof. Goed, net 2 punte daar. Reg, dan die volgende vraag, 5.3.4, gee 3 voorbeelde van hidroliese stelsels. Reg, en daar is 'n magdom van hulle. Daar is 'n volgende vraag waar ons ook van hulle gaan bespreek. Jy kry hidroliese brieke in jou motorvoertuig. Hidroliese briekstelsels in voertuie en motorvoertuie. Jy kry carjacks, waar jy voertuie optel, ons noem dit 'n domkrag in Afrikaans. Dan kry jy ook karhuisers, motorhuisers en motorwerkswinkels. Goed, wat kry jy dan nog? Dan kry jy ook by tandartsstoele. En dan kry jy ook heel wat ander. Maar ons gaan van hulle verder bespreek in die volgende vraag, maar enige een van daai 3 kan jy gebruik. Reg, dan kom ons kyk hierdie volgende vraag. Doen hom eers voordat jy hom merk. Goed, kom ons kyk hoe jy gevaar in hierdie vraag. Die hidroliese stelsel word gebruik om metale saam te pers vir herwinning. Die spesifikasies van die stelsel is soos in die diagram aangetoon. Goed, nou weer eens, hier so sien jy het al klaar jou opseier A, is jou area al klaar 4 meter. En dan hoef jy nou nie iets te doen om jou eenheid te herlei nie, hy is klaar reg. Hierso vra hulle die area, hierso is die insetkrag. Insetkrag is 80 Newton en hierso is jou uitsetkrag. Goed, so nou vra hulle vir die volgende. Pascal se wet. Pascal se wet ken jy nou al teen hierdie tyd, baie goed. En dan bereken die deursnee van seier B. So hulle vra die deursnee. So as jy jou area gaan uitwerk, by R², dan gaan jy nou net jou, as hulle vra die deursnee, dan gaan hulle vir jou net, as jy nou R bereken het, dan maal jy net R met 2. Goed, area oppervlak. Ons gaan dit nou doen in daai vraag. Kom ons kyk gou na
Pascal se wet en woorde. Pascal se wet stel dat die druk wat op enige punt in die deurlopende vloeistof by ewewig toegepas word, evenredig na die ander deel van die vloeistof versprei word. Dit het ons al reeds gedoen. OK, deursnee van suiker B. Reg, so nou bereken jy, wat het jy? Jy kan die druk bepaal op die eerste suiker. Goed, krag gedeel deur area. Daarso het ek 80 gedeel deur 0,04. 80 gedeel deur 0,04 gee vir my 2000 Pascal. En nou kan ek die area uitwerk in die tweede suiker. Dis my druk 1, onthou Pascal se wet, druk deurlopend is dieselfde. Dis my krag 2 gedeel deur my area 2. Goed, my druk daar soos 2000. En dit is gelyk aan my krag is 320 Newton, dit is wat ek optel daar. En nou soek ek my area. Kan hierheen ook op 'n breek sit. Dan kan ek kruisvermenigvuldiging toepas. So ek het 2000 A is gelyk aan 320 maal met 1, bly net so. Goed, gedeel deur 2000 hierso, gedeel deur 2000 daar. Goed, so my area is nou 320 gedeel deur 2000, dis my area. Dis 0,16 vierkante meter. Maar hulle vra wat is my deursnee? Goed, so my area is gelyk aan pi r kwadraat. My area is 0,16 is gelyk aan 3,14 maal met r kwadraat. R kwadraat is gelyk aan 0,16 gedeel deur 3,14. So r kwadraat is gelyk aan, sit van jou sakrekenaar, 0,16 gedeel deur 3,14. Dit gee vir jou 0,05. 0,05. Goed, maar onthou nou, ekskuus my spasie bietjie beperk, ook gaan nie aan. Radius 0,05. Kom ons sit daai 0,9 by, 0,95 by. Goed, so my radius is gelyk aan die vierkantswortel van 0,05095. Goed, kom ons kyk wat is my radius. Die vierkantswortel van 0,05095. Dit gee vir jou. My radius is gelyk aan 0,2257. En onthou dit is meter. So wat is my deursnee om my diameter? OK, my diameter is gelyk aan my radius maal met 2. Gaan dit hierso doen. Deursnee, my diameter is gelyk aan 2 maal met my radius. Goed, 2 maal met 0,2257. En dit is gelyk aan 0,45 meter, amper 'n halwe meter. Goed, maklik. Kom ons kyk na die